Hy het net hierdie jaar by Nampos nuwe aftes en 7S reeks. Van julle wat bekend is met dit, sal weet die praktiese spesifieke neming wat dit betref, wat betref waar brandgebruik het. Ons is vandag hier so eintlik die hele week om ons graag die bestaande en toekomstige kliënte uit te maak asseblief. Kom maak vir ons 'n draai en kyk na die alombekende Bouwy reeks trekkers, ons bouboekies wat nou al die toets van tyd bestaan het en natuurlik ons stroopers en ons Rooimaak reeks ook. Hierdie jaar ons fokus op Nampo is die integrasie van tegnologie met die landboupraktyke daar buite en hoe tegnologie jou meer produktief en meer doeltreffend in die landfisies kan maak. Ons wil julle manne graag uitnooi, asseblief kom draai by ons, kom kyk bietjie na die klere reeks in die binnekant. Doodseker as iets vir elkeen van julle daar buite. As ons kan vinnig begin net sommer op die stroper self, julle nuwe integrasie met die PTX-stelsel wat op die gang is. Climate Field View wat vir jou lewendige data terugvoer gee van jou gewas wat in die land huidiglik is, hoe jy die optimale strooptyd genereer, dat jy weet jy is op die regte tyd in die regte land besig om die regte produkte af te haal, dat jy weet jy is in die regte vog presentasies ook. Die masjiene self, die trimmelsisteme soos almal hom maar buite ken, presisie. Dit is maar ongelukkig die pad vorentoe. Dis ongelukkig nie wat ons ouer manne en ouer generasie wil weet nie, maar dit is nou maar die pad vorentoe. Al die sisteme volle geïntegreer natuurlik. Presisie toerusting, ons is besig met die automated headlamp turn-off, as jy fisies op die kopkant van die land self jou draai aksie ook 100% geautomatiseer word. So al die toerusting, dis die pad vorentoe nou. Hierdie jaar is uit die 737, weer eens soos ek sê, baie bekend. Dit is nou maar die ou luister, dit is nou maar die parel in ons kroon daar is hierdie jaar is die limited edition, die 175. Jy sal sien sy 100 is so bietjie anders as wat die gewone een keer is. Binne in die kajuit self ook bietjie fynere detail as ek dit nou maar Engelsman so kan sê, waar ons meer aandag op gee die stuurwiel. Die sitplekjies en daai tipe goed, so hy trek 'n geweldige hoeveelheid aandag. En soos ek sê, dit is 'n trekker wat nou al die toets van tyd gedeur bring het en nou al sy soutwerk gewys op buite.